Baie welkom by ons gebedsgeleentheid. Ons gaan voort met hierdie reeks uit Genesis en die wonderlike verhaal oor die Here se getrouheid aan Jakob, iemand wat alles behalwe getrou was. Ons het gesien verlede week dat Jakob wou teruggaan na sy vaderland toe. Maar dis interessant hoe dat ons soms die wil van die Here kan agterkom uit ons omstandighede. Ons lees byvoorbeeld hierdie interessante woorde in vers 1 tot vers 3. Jakob het die seuns van Laban hoor sê: Jakob het alles gevat wat aan pa behoort. Jakob het ook aan Laban gemerk dat hy nie meer soos voorheen oor hom voel nie. Toe sê die Here vir Jakob: gaan terug na jou vaderland, na jou familie toe. Ek sal by jou wees. Sy omstandighede was 'n duidelike aanwysing, maar dit was nie al nie. Nie net die feit dat die kinders gehoor praat het, nie net dat hy Laban se gesindheid opmerk nie, maar die Here sou vir hom bevestiging gee deur sy vrouens. Ons lees in vers 14 tot vers 16. Daarop het Rachel en Lea vir Jakob gesê: ons het nie meer enige aandeel in ons vaderhuis nie. Ons word deur pa as vreemdelinge beskou. Hy het ons verkoop en die geld opgebruik. Al die besittings wat God van hom afgevat het, is ons en ons kinders se. Doen dus gerus maar alles wat God vir jou gesê het. So sy vrouens, jy sou verwag dat hulle sou reageer deur te sê: wag 'n bietjie, al ons vriende is hier, al ons familie is hier, ons is gemaklik hier, ons het hier groot geword. Hulle sê vir hom 4 dinge. Eerstens sê hulle, dit voel of hulle nie meer 'n erfdeel in hulle pa se huis het nie. In die tweede plek sê hulle, dat hulle voel asof hulle vreemdelinge vir eie pa is. Asof hulle pa nie eens ken nie, hy behandel ons soos vreemdelinge. En dan sê hulle voel asof hulle pa hulle verkoop of gebruik het vir sy voordeel. En jy weet, as 'n kind eers voel maar my ouers gebruik my net, is daar groot verwydering wat plaasvind. En dan, interessant, die laaste ding, dan sê hulle, God se voorsienigheid. Hulle stem met Jakob saam. Hulle sê, doen wat die Here vir jou sê. Ons gaan saam met jou. Aangrypend hoe dat die Here dit vir hom bevestig deur gewone dinge, dat hy in die wil van die Here is. Weet jy, Jakob voel, hy gaan nou trek in vers 17 tot 21, en hy doen dit met 'n skoon gewete. Hy het niks geneem wat God nie vir hom gegee het nie. Trouwens, die Here het hom regtig geseën, en dit gryp terug na daardie woorde wat daardie nag toe hy gedroom het van die leer wat na die hemel toe opstyg, dat God beloof het, ek sal vir jou God wees. Jy sien, wanneer jy dan die wil van die Here doen, kan jy altyd teenstand verwag. En hier sou veral 2 dinge wees wat in die gedeelte na vore kom. Eerstens, die feit dat Jakob in die geheim vertrek. Laban sou dit gebruik as 'n manier om vir Jakob te sê, jy het groot moeilikheid veroorsaak. En dan tweedens, voor hulle vertrek, het Rachel, wat met afgode groot geword het, haar pa se afgodsbeelde gesteel. En hierdie 2 dinge sou groot moeilikheid veroorsaak. Maar ons lees in vers 22 tot vers 25. Laban was weg om sy skape te gaan skeer. Toe steel Rachel haar pa se afgodsbeeldjies. Jakob het ook vir Laban die Arameer bedrieg deur hom nie te vertel van sy vlug nie. Jakob het gevlug met alles by hom. Hy het deur die Efraatrivier getrek, koers Gileadberg toe. 3 dae later is aan Laban vertel dat Jakob gevlug het. Laban het die mans en sy familie saamgevat en vir Jakob agterna gesit. Na 7 dae het Laban hom ingehaal by Gileadberg. Nou, interessant, 3 dae nadat Jakob weg is, dan hoor Laban uiteindelik daarvan. Hulle was op hierdie stadium ver van mekaar af, want Laban het ons doelbewus die veekuddes geskei, want hy was bang dat Jakob ten koste van hom vooruit sou gaan. Dis hoekom dit nie so lank gevat het om by Laban uit te kom. Nou die reis terug vir Jakob was ongeveer 600 km. Om dit te kan doen met sy vee wat voor hom uittrek, sou hom waarskynlik tussen 2 en 3 maande geneem het. Laban het dit ook besef. Daarom maak hy sy familie bymekaar en dit neem hom 7 dae om vir Jakob in te haal. Daardie nag wys die Here sy getrouheid. Skielik het Laban, die vyand van Jakob, 'n droom. Die Here waarsku vir Laban, jy moet niks aan Jakob doen nie. Met ander woorde, moet hom nie probeer keer om te gaan nie, want ek wil hy moet teruggaan na sy eie land toe. En dis die Here wat hier kom staan as 'n beskermer vir Jakob.
En dit is interessant dat al drie die aartsvaders, Abraham, Isak en Jakob, soortgelyke ervarings gehad het dat die Here hulle kon beskerm deur direk met hulle vyande in 'n droom te praat. Dat die Here sy getrouheid so kon bewys aan mense wat dit nie verdien nie. Dis die wonderlike van die Here se verbond seën. Die Here het elkeen van hierdie drie aartsvaders beskerm deurdat hy aan hulle vyande verskyn het. Maar in hierdie geval laat die Here vir Laban toe om te kom tot by Jakob, om by Jakob kontak te maak. Ons kan dalk vra, hoekom het die Here dit gedoen? Ons wil ook partykeer vra, hoekom laat die Here toe dat ons deur hierdie krisis moet gaan? Ons weet nie wat die antwoord altyd is nie. Maar in hierdie geval sou Jakob nooit geweet het hoe God hom beskerm as Laban hom nie ingehaal en self vir hom vertel het van hierdie droom wat die Here aan hom gegee het nie. Deur hierdie onaangename familierusie toe te laat, het die Here vir Jakob laat sien dat hy daar is vir hom en dat hy meer doen. Hy beskerm hom. Ek en jy kan ook getuig van gebeure waarin ons God se beskerming ervaar het. As ons nie deur daardie onaangename ervaring gegaan het nie, sou ons nooit kon sê, ek kon iets sien wat die Here my wou laat sien. Ek kon iets leer, maar bo alles, ek het ervaar die Here is daar vir my, hy het my beskerm. So vir Jakob was wat nou hier gebeur, hier by Gileadberg, 'n baie onaangename ervaring. As jy nou al ooit in 'n familiemoles was, net naby aan dit wat hier beskryf word, sal jy weet hoe onaangenaam dit regtig is. Tog het die Here dit gebruik, ongeag van wat Laban daarvan wou maak. Ons lees in vers 26, dat Laban vir Jakob sê, wat het jy gedoen? Jy het my bedrieg en my dogters weggevat, asof hulle krygsgevangenes is. Waarom het jy in die geheim gevlug? Jy het my bedrieg en my niks vertel nie. Ek sou jou laat vertrek het met 'n fees en met liedere, met tamboeryne, met liere. Jy het my nie eens toegelaat om my kleinkinders en my dogters te groet nie. Jy het 'n ongehoorde ding gedoen. Ek het nie mag om jou kwaad aan te doen, maar die God van jou voorvaders het verlede nag vir my gesê, wees versigtig met wat jy vir Jakob sê. Maar nou, as jy weggetrek het dit omdat jy so baie verlang na jou familie, waarom het jy dan my gode gesteel? So Laban gee hierdie teenstrydige, deurmekaar verklaring vir Jakob. Kyk, sy opsies is 'n bietjie beperk. Hy kan nie vir Jakob dreig nie, want die Here het gesê hy mag nie. Hy kan hom nie laat omdraai nie, die Here het gesê hy mag nie. Hy kan hom nie seermaak nie, want die Here het hom gewaarsku, jy moet dit nie doen nie. Hier word 4 dinge van Laban uitgelig. Eerstens beskuldig hy vir Jakob van bedrog. Jy het my familie soos gevangenes weggevoer. Jy het my bedrieg. Jy het my nie vertel jy gaan weg nie. En is interessant, hy noem hom bedrieër. En jy gaan nog sien, ook in die volgende hoofstuk, hoe belangrik dit is, dat Jakob moet raak sien, dat sy naam bedrieër beteken. Maar tweedens beskuldig hy vir hom van dwaasheid. Hy sê in vers 27 en vers 28, jy het my bedrieg, my niks vertel nie. Ek sou jou laat vertrek het met 'n fees van liedere, met tamboeryne. Jy het my nie eens toegelaat om my kleinkinders en my dogters te groet nie. Hy beweer, hy wou vir hom 'n fees reël as hy hom net vertel het dat hy sou weggaan. Dit is natuurlik was dit glad nie waar nie. Hy wil vir hom 'n fees gereël het. Maar hy maak ook asof hy 'n baie besorgde oupa is. Hy wou almal gesoen groet het. Dit staan nie hier in die Afrikaanse vertaling nie, maar dis letterlik ek wou hulle gesoen het. Onthou nou, dis dieselfde man wat ons in die vorige verse gelees het, dat sy dogter sê, dit voel of pa ons net gebruik het. Skielik wil hy dan nou hierdie prentjie skep, dat hy so besorgde oupa is. En as hierdie benadering nie werk nie, dan gaan hy voort om vir Jakob te dreig. Hy sê ek het die mag om jou skade aan te doen. En hy bewys daarmee dat dit baie verstandig was van Jakob om in die geheim te vertrek. Jakob het nooit vir Laban vertrou nie. Miskien was hulle twee dalk dieselfde gewees. Laban gaan voort om te sê dis in my mag om jou leed aan te doen. Maar God het gesê ek mag dit nie doen nie. Jy wonder hoekom Laban dit vir hom sê. Al wat hy mos wou doen, hy wou mos maar net sy dogters en kleinkinders gesoen het. Nou sê ek het die mag om jou leed aan te doen. Dan beskuldig hy vir Jakob dat hy sy huisgode gesteel het. En ek wil hê jy moet die ironie raak sien. Laban aanbid gode wat gesteel kan word. Is jy nie ook bly dat ons 'n God het wat nie gesteel kan word nie? Ja, Josua
herinner die volk dat hulle voorvaders afgode in die land Mesopotamië aanbid het, dan waarsku hulle, julle moet dit nie doen nie. En hier sien ons, hier kom die voorouers van Israel, die afgodsdienaars van Mesopotamië. Hier kom hulle in Jakob se tent. Hulle kom soek die gode wat gesteel is. In die volgende paar verse, vers 33 tot vers 35, sal jy sien, kom die Here en hy kom praat met hulle. Hy kom sê in vers 33 dat, ek wil hom net hier raak lees. Hy sê, toe sê Jakob vir Laban, ek het gevlug want ek was bang, ek het gedink, jy sal die dogters van my af wegvat, maar die een by wie jy gode kry moet sterf. Kyk hier waar ons familie bystaan, wat daar van u by my is, en vat dit saam terug. Jakob het nie geweet dat Rachel die gode gesteel het nie. So, hy begin deur Jakob se tent deur te gaan. Lia se tent, die diensmeisie se tent. Uiteindelik, dan kom hy by hierdie dogter van hom, haar tent. Net voor ek dit sê, Jakob beklemtoon sy onskuld. Hy is bereid dat iemand wat dit doen, die doodstraf kan kry. Laban het Jakob oor en oor met sake transaksies bedrieg. En hy het geweet waartoe Laban in staat was, dat hy erger dinge kon gedoen het. In reaksie op die beskuldiging van die huisgode sê hy, enige iemand wat gesteel het, sal sterf. Deursoek my tente. Dit wat jy daar kry wat joune is, moet jy vat. Vat dit terug. Die spanning van die storie word verhoog deur die feit dat Jakob nie weet dat sy kosbaarste besitting in die lewe die een is wat die afgode gesteel het nie. En so begin die soektog. Min het hy geweet hoe sy eie woorde oor sy vrou sou waar word. Dan lees ons in vers 33 tot vers 35. Laban het niks in Jakob se tent gekry nie. Ook nie in die van Lea, die van die twee persoonlike slavinne nie. Laban is toe uit Lea se tent uit na Rachel se toe. Rachel het die afgodsbeeldjies gevat en onder die kameelsaal gesit en daarop gaan sit. Laban het haar hele tent behoorlik gefynkamp, maar niks gekry nie. Kyk, hy het sy dogter geken. Toe sê Rachel vir hom, pa moet tog nie vir my kwaad word nie, want ek kan nie vir pa opstaan nie. Ek is siek soos dit maar elke maand met 'n vrou gaan. Laban het toe verder rondgesoek, maar nie die afgodsbeeldjies gekry nie. Interessant, 'n ironie. Sy was bereid om haar lewe te waag om aan haar afgode vas te hou. Calvin skryf hieroor en sê, dis hoe diep die afgodery ingewortel was. Dis hoe die verstommende verandering wat die Here sou bring in 'n familie van afgodsdienaars om uiteindelik die 12 stamvaders te word. Weet jy, sy sou haar lewe waag om aan hierdie afgode vas te hou. Laban kan niks kry nie. Dis 'n ironie. Laban is die meesterbedrieër, maar hy word mislei, bedrieg deur sy eie dogter. Wat sê dit vir ons? Sy het mooi by haar pa geleer. Laastens lees ons in vers 36 tot vers 42 die volgende. Toe word Jakob kwaad, hy verwyd vir Laban. Wat het ek verkeerd gedoen? Waar het ek oortree dat u my agterna gesit het, u het my besittings gefynkamp? Wat het u gekry wat uit u huis kom? Sit dit dan hier voor ons familie neer, sodat hulle as regters tussen ons twee kan optree. Dis nou 20 jaar dat ek by u was. Die skaapooie en die bokooie het gereeld gelam. Ek het nie die skaapramme geslag nie. Wanneer wilde diere verskeur is, het ek nie na u toe gebring nie. Ek moes dit vervang. Wat oordag of in die nag gesteel is, het u van my gehuis. Dis nou 20 jaar dat ek in die huis is. 14 jaar het ek vir u gewerk vir die twee dogters. 6 vir kleinvee uit die trop en u het my betaling kort verander. As die God van my voorvaders, die God van Abraham, die beskermer van Isak, nie by my was nie, sou u my met leë hande weggestuur het. Maar God het gesien hoe swaar ek gekry het en hoe hard ek gewerk het. Hy het verlede nag in my guns uitspraak gelewer. Die merkwaardige van hierdie stukkie in die Bybel. Jakob se antwoord aan Laban. Kyk, hy sê 20 jaar se frustrasie. Ek gaan dit nou laat uitkom. Hy sê ek is geen dief nie. Onthou nou, Jakob was nie 'n dief nie, hy het niks van Laban geneem nie. Alles word toegeskryf aan wat die Here vir hom gegee het. Hy het nie geweet wat Rachel gedoen het nie. En dan sê hy, ek het goed en hard gewerk. Hy sê dat Laban uiters onregverdig was, om uitgebuit het. Hy het sy loon 10 keer verander. Hy maak dit duidelik, en dis die mooie van hierdie paar verse.
as dit nie vir die Here was nie. Dit was die Here wat my voorspoedig gemaak het. Dit was die Here wat my beskerm het. Dis nie Laban nie. Dis nie sy eie harde werk nie. Dis die God van my vaders, die God van Abraham, Isak en Jakob. Dis daardie God wat beskerm, wat sy verbondsbeloftes waarmaak, wat sy trou oor jou hou. Maar op hierdie oomblik het Jakob by die les uitgekom. Dis alles die Here. Ek wonder of jy dit ook kan sê vandag. Jy is wie jy is, omdat daardie beloftes wat die Here vir ons gemaak het, waar geword het. Toe hy beloof het, ek sal vir jou God wees. Ek sal jou nooit begewe, jou nooit in die steek laat nie. Weet jy, Jakob weet nog nie hoe afhanklik hy regtig van die Here is nie. Hy weet nog nie wat sy vrou aangevang het, want hy sal regtig die Here nodig hê. Hierdie ewel wat hy in Israel wou laat inkom, of sy in Israel wou laat inkom het. Maar die Here is die een wat beskerm en versorg. Is dit nie dieselfde in ons geval nie? Ons weet soms nie hoekom die Here sekere dinge toelaat nie. Maar hy is 'n liefdevolle Vader. Hy is steeds in beheer. Selfs wanneer ons so 'n kykie kry in die Here se beskerming, soos in hierdie gedeelte, dan weet ons nog nie hoe ver die Here regtig gaan om vir ons 'n Vader en 'n God te wees nie. Kom ons kyk saam na ons gebedsonderwerpe vir hierdie week. Ons dank die Here vir sy versorging en trou. Ons dank hom vir die reën, vir boere wat al plant. Bid vir hulle wat op vakansie is, vir hulle wat moet terugry. Ons bid vir die oorlogsgetuisterde gebiede. Ons bid vir die gevolge van hulle wat in korrupsie uitgewys word. Ons bid vir die kinders wat hierdie naweek op 'n kamp is. Ons bid vir die sendingete, die koninkryk sal kom. Ons bid vir die gemeente se kwartaalprogram. Bid vir die beroepingsproses in Oosgemeente. En dan bid ons veral ook vir Sasol, ander mense wat vir ander mense werk gee. Baie dankie dat jy saam met ons bid.